Nog net so bedrewe en handig as 36 jaar gelede, toe sy hier begin werk het. Die 80-jarige Selma van Schouwenburg sê die beroep gee haar steeds groot vreugde. Ek wou as kind veearts word altyd. Ek het boeke gelees soos Dr. Dolittle. Ek het die hele reeks. En Mowgli's Jungle Book van Rudyard Kipling. En ek wou altyd veearts word, maar my ouers was albei onderwysers. Hierso. Van Schouwenburg het toe self ook onderwyseres geword, maar op die ouderdom van 38 haar droom nagejaag en ingeskryf vir veeartsenykunde. Sy het graad gevang as Onderste Poort se topstudent en was nog nooit spyt oor haar keuse nie. Het is eintlik vir my nie net die diere nie, dis eintlik die mense. En ek ken mense wat se kindertjies so groot was. Hulle het nou al hulle eie kinders. So dit voel vir my ek is eintlik deel van die families. En moenie dink dis net met diere wat van Schouwenburg geslag het nie. Haar hande staan vir niks verkeerd nie. 80 klink vreeslik, maar ek voel natuurlik glad nie so 80 nie. Ek kan 'n bietjie sweis en ek kan 'n bietjie houtwerk doen. So ek maak maar stukkende goed reg en ek maak tuin by die huis en ek lees baie biografieë, so ek gaan my maar so aan die gang. Van Schouwenburg sê net omdat sy nou 8 dekades oud is, beteken dit nog lank nie dat sy gaan aftree nie. En vir die honderde diere en hulle eienaars wie sy deur die jare hier by die Waterkloof Dierehospitaal leer ken het, is dit voorwaar goeie nuus. Daniela de Plooy, eNuus, Pretoria.